dink is belangrik dat jy 'n neuroloog sien. Jy vergeet ook as jy onder druk is. Sanel? Jy moet op sy heeltemal verlore te raak. Dit dui op iets, Sanel. Ek is bekommerd oor jou ma se rekeninge. As onregmatighede rondom groot somme geld. As iets actually met Anita gebeur het, kan dit baie terrifying wees om oor te praat. Ek het jou groot geld betaal om weg te bly. Om weg te bly was 'n deel van die deal. Almal wil iets van my hê, al ewig. En ek kan nie so aangaan nie.